Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Ons praat oor die Ou Testament, gaan op in die berg. Ons praat Nuwe Testament, word vol van die Heilige Gees. Ons praat oor wat is die doel om Christus te ken. Nou net so ietsie van die Ou Testament. Toe Moses daai tyd daar opgaan in die berg, het jy geweet sy gesig het geskyn van heerlikheid, want hy was in God se teenwoordigheid. En die Nuwe Testament praat daaroor en sê ons is nou in 'n beter tydstip as waar Moses was. Wag, kom ek lees dit vir jou. 2 Korintiërs 3 vanaf vers 12 af. Hy sê, terwyl ons so verwagting koester, doen ons ons werk met groot vrymoedigheid. Ons is ook nie soos Moses wat sy gesig versluier het om te verhinder dat die volk Israel sou sien dat die liggraans net tydelik was nie. Jy sien, die Nuwe Testament sê nou omdat ek en jy in Christus elke dag is en ek en jy elke dag vol van die Gees kan leef, lig die sluier of hoef die sluier nooit daar te wees wat wys vandag skyn ek, môre skyn ek nie. Vandag het ek Jesus, môre het ek hom nie. Vandag het ek die Heilige Gees, môre het ek nie. Hy sê nee, daar's 'n manier hoe ek en jy kan leef dat ons met vrymoedigheid weet die heerlikheid sal nooit weggaan nie. Die genade sal nooit weggaan nie. Die vervulling met die Gees sal nooit uitgeblus word nie. Die volheid van God sal nooit opraak nie. Daar's 'n Nuwe Testamentiese manier om te leef vol van die Gees, waar jy elke dag vol kan wees, heel dag vol kan wees, waar jy onder die berg kan leef asof jy bo in die berg is. Hy sê dis die nuwe geskenk van die Nuwe Testament. So mens, my en jou gesig skyn dalk nie meer met 'n glans nie, maar my en jou hart moet skyn, ons hoop moet skyn, ons getuienis moet skyn, ons liefde moet skyn, ons dade moet elke dag wys ons is vol van die Heilige Gees. Kom ons bid dit saam vir daai genade. Hemelse Vader, dankie vir hierdie beloftes dat ons nie soos Moses is wat 'n doek moet oorgooi, want partykeer skyn ons en partykeer skyn ons nie. En kom ons wees eerlik, Here, dis hoe baie van ons voel en leef. Ons wil 'n doek oorgooi. Ons wil nie getuig nie, want môre het ek 'n slegte dag. Ons wil nie iemand nooi nie, want môre het ek 'n slegte dag. Ons wil nie sê as ek 'n Christen nie, want môre word ek kwaad. En Here, eintlik kan ons so vol van U leef dat ons nie hoef bang te wees nie. Want U is binne in ons. U krag is in ons. En U heerlikheid kan elke dag deur ons skyn. Help ons daarmee. Help ons dit verstaan. Help ons dit leef in U liefde en genade. In Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.